Mag ons hemelse Abba met jullie wees, jullie boot, jullie lijn, jullie bewaar. Mag hy jullie oog open, jullie oren open, jullie harte. Mag het gevolg worden met zijn liefde. Kinders van Yahweh, van die Allerhoogste. Vandaag wil ik een waarschuwing uitsturen naar elkeen van jullie. Omdat ik lief is vir julle en omgeef vir julle. Omdat ik mijzelf betug. Tug ek julle ook saam met my. Stop waarmee ons bezig is. Stop die verkeerde dinge. Dit gaan ons nie hemel toe laat gaan nie. Waarmee gaan hy ons bezig vind as hy ons kom haal? Waarmee gaan die Allerhoogste ons vind? Is jy bezig om videogames te speel? Gaan hy jou daarmee bezig vind? Jy gaan achterblijf. Is jy bezig om wereldse muziek te luister? Maar hy jou kom haal, jy gaan achterblijf. Is jy bezig om een sigaret aan te steken in die rook, uit jou long uit te blaas, en jou longen te vul met die rook en die gemors? Al is het dagga, al is het kruie, al is het wat ook al. Jy gaan achterblijf. Jy gaan nie saam nie, want ons Allerhoogste keer het nie goed nie. Jy praat daar teen, gaan lees in die skrif. Ek gaan die skrifversies gee nie. Jullie het al gelees, jullie weet daarvan, maar nog steeds doen jullie dit. Jy wat sê, jou het nie die kracht en die mag om in die vlees op aarde te kan leven en vir jou sondes te kan sterven. Jy wat sê, jy glo dit nie. Jy gaan achterblij, het is jammer om vir jou te sê, maar hy sê, jy kan slechts gered word deur te glo in die verlosser. Ja, hy is die Messia. Hoekom skop jy daar teen? Hoekom beklei jy daar teen? Geloof jy nie dat hy die mag om dit te kan wees nie? Die skrif sê, in die begin was die woord. Die woord het vlees geword en onder ons kom woon. Maar omdat ons luister na invluistering van wereldse mense, van rabbies, van pastore, van predikante, van priesters, wat self ook maar net deel wil wees van die wereld, en nie oprecht met ons hemelse Vader wil leef nie. Leen jy ore uit te halen? Leen jy ore uit aan die Allerhoogste? Hy sê, hy het die mag, hy het die vermoe om dit te kan doen. En jy sê, hy het nie die vermoe nie, daarom geloof jy nie die verlosser nie. My vriendin, ek is jammer. As jy nie die hemelse Vader erken, as die verlosser van hemel en aarde, dat hy die mag gehad het om vlees te geword het, en ons onder ons te kon gelewe het, en vir ons sondes te kon gesterwe het, en wel opgestaan het dat hy dood oorwin het nie, dan gaan jy nie saam met hy ons kom haal nie. Jy gaan achterblij. Jy gaan dier hy verdrukking gaan. Jy gaan dier al die lelike dinge gaan. Gaan jy dan nog steeds sterk staan in dit? Ek is baie jammer. Ek praat harde woorde vandag. Maar as ek gaan langer stil bly, gaan dit hier my hoe wees. Hy sê ek moet waarskie die weet ek lief het. Ek is hartseer vanmorgen. Want ek het vanmorgen besef. As ek uit hy gestraand gekom het, waarmee het hy my bezig gevind? Waarmee het my hemelse Abba my bezig gevind gestraand? Was ek bezig om games te speel? Was ek bezig om my liefdesverhaal te lees? Was ek bezig om my sigaret aan te steek? Was ek bezig om te vloek? Was ek bezig om die wereldse movies te kyk? Was ek bezig om myself in die spieël te bewonder, te kyk hoe mooi my lichaam is? Of was ek bezig met sy dinge? Was ek bezig om dankie te sê? Vir wat hy aan my gegeet. Sou ek saam gegaan het as hy gestraand gekom het? Sou jy saam gegaan het as hy gestraand gekom het? Waarmee sou hy jou bezig gevind het? Bezig om te vloek en te skel op een ander? Bezig om lelike dinge te dink? Bezig om lelike dinge te kyk wat nie van hom is nie? Ik vind
iemand. Of denk als ons is reg. Ons is eindelijk ver van af. Gaan ons een dag, wanneer hy gekom het en ons het achtergeblij gesê, ek het geweet, hoekom het ek nie gewaarsky nie? Hoekom het ek maar stil geblij? Morgen bly ek nie stil nie. Ek mag nie meer stil bly nie. Ek moet waarsky, want ek is lief vir julle. En ek wil nie, een van julle moet achterblij nie. Maak op julle oor en luister. Waarmee gaan jy jou bezig vind? Aanvaar jy die almachtige as die verlosser wat op die aarde kom lewe het, wat vir ons sondes gesterf het, wat opgestaan het en die dood oorwin het, so dat ons dit kan oorwin. Want as hy dit nie kon oorwin nie, kan jy dit ook nie oorwin nie. Hy het vir ons kom wys, ons kan opreg op aarde vir hom lewe. Ons moet net bereid wees om nie deel te word van die rest van hierdie wereld, om in die verlistinge van die wereld te val nie. Wat help het as jy een graad het? Wat help het jou? Jy het programmeringskennisse. Wat help het? Jy kan programmering doen en alles. Maar jy loopt die hemel mis. Wat help het? Jy het al die wereldse kennis wat al die wereld jou bied. Maar jy loopt die hemel mis. Is dit die moeite werd? Ek denk al dag nie so. Jy maak die keuse. Ek kan nie die keuse vir jou maak. Maar my keuse is, ek wil my Elohim dien met alles wat my is. Al kos het my dat ek my man, my vrou, my kinder, my geliefdes, my dak oor my kop, al kos het dat ek al die gerief wat ek het verloor, nie soos Job, maar my hemelse agter, sal ek nie verloor nie. Sê vir dank nie, en ek bid, dat jy hulle harte sal opvang, en ek sal opvang, en sal nie meer harte.